My liefste vrou Maaikie, number one supporter. Eerstens wil ek net dankie sê vir alles wat jy vir my doen en beteken. Jou ondersteuning en liefde het my hele lewe kom verander. Vandag is ek dankbaar. Dankbaar dat liewe Jesus ons vir mekaar gekies het. Dankbaar dat ek 'n man kry wat hard werk vir ons, wat hard bid vir ons en wat hard lief het. 'N man wat gee sonder om iets terug te verwag en 'n man waarvoor niks ooit te veel moeite is nie. Ek is dankbaar dat ons ten volle op Jesus kan vertrou en op sy plan vir ons lewe saam. Mag ons altyd onthou dat die Here ons vir mekaar gegee het en dat ons glo ons is vir mekaar gemaak en vir niemand anders nie. Ja, hier is ons vandag. Ek kan met trots sê, ek het my beste vriend getrou. Vandag vir ons die begin wees van die heel beste lewe saam. En mag ons altyd met ons hand in Jesus instap en weet waar ons krag vandaan kom. Ek het jou lief, deur al die hoogtepunte, al die laagtepunte en ook alles tussenin. Jy is alles vir my.